2 Kronieke 14. Toe Abia sterf, is hy begrawe in die Dawidstad. Sy seun Asa het hom opgevolg. Daar was vir 10 jaar lang vrede in die land, want Asa het gedoen wat goed en reg is in die oë van die Here se God. Hy het die heidense altare en hoogtes verwyder. Hy het ook die klippilare en Asera-pale stukken gebreek. Hy het die volk van Juda beveel om die Here die God van hulle voorouers te gehoorsaam en sy gebooie en opdragte uit te voer. Asa het ook die heidense hoogtes en wierookaltare uit elke dorp in Juda verwyder. Asa se koninkryk het 'n tyd van vrede beleef. Gedurende daardie vredevolle jare was hy in staat om versterkte stede oral in Juda te bou. In hierdie tyd het niemand probeer om teen hom oorlog te maak nie, want die Here het hom rus gegee van al sy vyande. Asa het vir Juda gesê, laat ons dorpe bou en hulle verstek met mure, torings, hekke en sluitbalke. Die land is ons sin, want ons het die Here ons God gedien en hy het ons rus van ons vyande gegee. Hulle het toe voortgegaan met hierdie bouwerk en dit voltooi. Koning Asa het uit die stam Juda 'n leer van 300.000 soldate gewapen met groot skilde en spiese gehad. Uit die stam van Benjamin het hy 'n leer gehad van 280.000 soldate gewapen met klein skilde en pyl en boog. Albei leers is saamgestel uit dapper vegters. Op 'n dag het 'n Kusiet met die naam Serach Juda aangeval met 'n leer van 1 miljoen manskappe en 300 strydwaans. Hulle het tot by die stad Maresa gevorder. Asa het sy leers vir 'n geveg in die vallei noord van Maresa opgestel. Hy het na die Here sy God om hulp geroep en gesê, Here, niemand behalwe U kan die wat hulpeloos is, help teen die wat magtig is nie. Help ons, Here ons God, want ons vertrou net op U alleen. Dit is in U naam dat ons in hierdie hordes stelling ingeneem het. Here, U is ons God, moenie toelaat dat blote mense teen U seëvier nie. Die Here het die Kusiete voor Asa en die leer van Juda verslaan sodat hulle gevlug het. Asa en sy leer het hulle agtervolg tot sover as Gerar. Daar het so baie van die Kusiete omgekom dat hulle leer nie weer kon herstel nie. Hulle is deur die Here en sy leer verslaan en die leer van Juda het baie goedere buitgemaak. Terwyl hulle by Gerar was, het hulle al die dorpe in die omgewing aangeval sodat die vrees van die Here oor daardie mense gekom het. Gevolglik het hulle ook hier baie goedere buitgemaak. Hulle het ook die tente van die veewagters aangeval en baie skape en kamele geroof en daarmee teruggekeer na Jerusalem toe. 2 Kronieke 15. Toe die gees van God op Asaria, seun van Oded, gekom. Hy het koning Asa tegemoet gegaan. Luister na my Asa, het hy geroep. Luister, al die manne van Juda en Benjamin. Die Here sal by julle bly solank as wat julle by hom bly. Wanneer julle na hom vra, sal hy hom deur julle laat vind, maar as julle hom verlaat, sal hy julle verlaat. Vir 'n lang tyd was Israel sonder die ware God, sonder 'n priester om hulle te onderrig en sonder die gebooie van God. Wanneer hulle in nood was en hulle teruggedraai het na die Here, die God van Israel, en hom gesoek het hy hom deur hulle laat vind. In daardie tye was dit nie veilig om te reis nie, want oral was daar groot onrus vir die inwoners van die land. Volk het teen volk geveg en stad teen stad, want God het onrus en nood oor hulle gebring. En nou, manne van Juda, wees sterk en moenie moedeloos word nie, want julle werk sal beloon word. Toe Asa hierdie boodskap hoor van die profeet, die seun van Oded, het hy moed geskep en al die afgodsbeelde in die land van Juda en Benjamin en in die dorpe wat hy in Efraimsberge verower het, verwyder. Hy het die altaar van die Here wat by die ingang tot die tempel van die Here was, herstel. Daar het Asa die hele Juda en Benjamin bymekaar geroep, asook die inwoners van Efraim, Manasse en Simeon wat onder hulle kom woon het. Baie van hulle het gedurende Asa se regering na Juda toe verhuis omdat hulle gesien het dat die Here se God met hom was. Hulle het almal in die 3de maand van die 15de regeringsjaar van Asa by Jerusalem bymekaar gekom. Op daardie dag het hulle sommige van die diere wat in die oorlog gebuit was aan die Here geoffer. Daar was 700 beeste en 7000 kleinvee.
Toe het hulle met hart en siel 'n verbond met die Here, die God van hulle voorouers gesluit. Hulle het besluit dat enige iemand wat weier om die Here, die God van Israel te dien, doodgemaak moet word, sou dit jonk of oud, man of vrou wees. Hulle het die eed van trou aan die Here met trompetgeskaal en die klank van ramshorings bekend gemaak. Almal was bly oor die verbond, want hulle het dit met hulle hele hart afgelê. Hulle het gretig die wil van die Here gesoek en hy het hom deur hulle laat vind. Die Here het hulle rus gegee van hulle vyande aan alle kante. Koning Asa het selfs Maaka sy ouma as koninginmoeder onttroon omdat sy 'n waaglike Asherah-paal gemaak het. Hy het die paal afgekap, dit fyn gemaal en dit in die Kidron-vallei verbrand. Hoewel die heidense hoogtes nie heeltemal uit Israel verwyder is nie, was Asa sy hele lewe lank getrou aan die Here. Hy het die silwer en goud en die gereedskap wat hy en sy pa gewy het in die tempel van God gebring. Daar was geen oorlog tot in die 35ste jaar van sy regering nie. 2 Kronieke 16. In die 36ste jaar van Asa se bewind het koning Baesa van Israel Juda binnegeval. Hy het die stad Rama versterk om te verhoed dat enigiemand die koninkryk van Asa kon binnegaan of verlaat. Asa het gereageer deur silwer en goud uit die skatkamers van die tempel van die Here en die koninklike paleis te vat. Dit het hy na koning Ben-Hadad van Aram in Damaskus gestuur met die volgende boodskap: Kom ons hernie die verdrag tussen jou pa en my pa. Kyk, ek stuur vir jou 'n geskenk van silwer en goud. Breek jou verdrag met koning Baesa van Israel sodat hy my met rus kan laat. Ben-Hadad het ingestem tot koning Asa se versoek en Israel aangeval. Hulle het die dorpe Ijon, Dan, Abel-Maim en al die voorraadstede in Naftali verower. Toe Baesa van Israel hoor wat aangaan, het hy afgesien van sy planne om Rama te versterk. Koning Asa het die hele Juda aangesê om die boustene en timmerhout wat Baesa gebruik het om Rama te versterk, weg te dra. Asa het dit gebruik om die dorpe Geba en Mispa te bou. In die tyd het die siener Hanani na koning Asa van Juda gegaan en gesê: Omdat jy op die koning van Aram vertrou het in plaas van die Here jou God, het jy die kans verloor om die leer van die koning van Aram te verwoes. Onthou jy dan nie wat gebeur het met die Kusite en Libiërs en hulle groot leermag met die baie strydwaans en ruiters nie? Toe het jy op die Here vertrou en hy het hulle aan jou oorgegee. Die Here kyk oor die hele aarde om hulle te help wat met hulle hele hart op hom vertrou. Wat 'n dwaas was jy nie. Daarom sal jy van nou af gedurig oorlog hê. Asa het kwaad geword vir die siener Hanani. Hy was so woedend dat hy hom in die tronk gegooi het. In hierdie tyd het Asa begin om sommige van sy onderdane te verdruk. Die ander gebeurtenisse tydens sy bewind van begin tot die einde is opgeteken in die boek van die konings van Juda en Israel. In die 39ste jaar van sy regering het Asa 'n ernstige siekte aan sy voete opgedoen. Maar selfs in sy siekte het hy nie hulp by die Here gesoek nie, maar by sy dokters. In die 41ste jaar van sy regering het hy gesterf. Hy is begrawe in die grafkelder wat hy in die Dawidstad laat uitkap het. Hulle het sy liggaam neergelê op die plek wat met balsam en allerlei geurende kruie bedek was. Tydens sy begrafnis het hulle tot sy eer 'n groot vuur aangesteek.